Môre sê Radio Fynbos luisteraars. Ons woord vandag vir die 12de Desember kom ook uit Johannes 10 uit. Die opskrif in die boodskapvertaling is Jesus is die goeie herder. Ek lees vir jou vers 11. Ek is vir Christene wat 'n herder vir sy skape is. Wat ek bedoel is dit. Die herder is bereid om alles te gee ter wille van sy skape, ook sy lewe. Hy sal liever self doodgaan, as dat hy sal toelaat, dat sy skape iets oorkom. Ek wonder of ons regtig besef, dat ons verlore sou wees, as Jesus nie vir ons aan die kruis gesterf het nie. Ek wonder, baie keer besef ons werklik, wat die hel is. Nie net die ewige vuur nie, maar die plek daar van so alleen wees sonder God. Jy weet, as Jesus nie vir ons as goeie herder kom sterf het nie, sou ons 'n mislike en mislukte lewe gehad het. Ons sou niks gehad het om na uit te sien wat vir ewig is nie. Ons sou nie die voorreg gehad het om die krag van vergifnis te ken, om mense te vergewe wat ons seer maak nie. Ons sou nie die voorreg gehad het om te weet dat ons mag hoop op beter nie. Alles sou net verniet gewees het. Daar sou nie 'n sin in iets gewees het nie. Ons sou dalk alles kon besit het op hierdie aarde, net met die wete, hoe lang sal dit hou, as ons dit uit ons krag uit gedoen het. Ons sou geen wonderwerk gesien het, as Jesus nie ons goeie herder is nie. Hy sê hier, ek is vir almal wat my volg, soos die beste herder van wie hulle kan droom. En dit is werklik so, baie keer as kind, dan het ons hier die droom, miskien oor superhelde of wat ook al, maar niks en niemand kan by die droom vashou, as wat Jesus vir ons kom voltooi het, aan daardie kruis nie. Hy sê, daar is 'n sterk verhouding tussen my en elke gelowige. Ons ken mekaar, soos my Vader my ken en ek hom ken, so ken ek en elke gelowige mekaar. En omdat ons mekaar omgee, sal ek liever sterf as om toe te laat, dat my volgelinge iets oorkom. Waar in die lewe, in die hele lewe, kan jy in enige godsdiens vind wat Jesus vir ons kom doen het as goeie herder. Na daardie kruis toe het hy gegaan met ons. Hy het vir ons die lewe oorwin, sodat ons die lewe en oorvloed kan ken. Hy het vir ons uitgestaan, opgestaan uit die dood. Hy het vir ons opgevaar na die hemel, waar hy vir ons aan die regterhand van God intree, as goeie herder, sodat hy ons kan lei na velde, van groen weivelde, na waters waar is. En al hoe ons hom kan volg is, en dit kan glo is, wanneer ons daar die sterk band met hom het, gevul is met die Heilige Gees, wat daar die band is, wat vir ons die sekerheid gee. Hy is nie net ons herder van buite nie, maar ook binne ons, is hy ons herder, om ons ook te lei na waters waar daar rus is, waar daar vrede is. Waarom sal ons langer met kwaad in ons wil rondloop, veral hierdie tyd, wanneer ons so nader kom, aan 'n feestyd, wat soveel liggies om ons gaan brand. Ek gee nie om of jy
glo in Kersfees of nie. Ek glo ook nie in Kersfees nie. Maar ek glo in Jesus, die goeie herder, wat gekom het vir ons op 'n dag waar ons hele lewe van daardie dag af in 'n feesmaaltyd verander het, wanneer hy by ons aan huis gekom het, in ons lewe gekom het. Glo ek, van daardie dag af, is hy ons goeie herder en leer ken ons hom, dat niemand ooit sal kan doen wat hy vir ons doen nie.